Dankie Johan vir die bekendstelling en verwelkoming. Sommer lekker, ek het nou al lankie gesit want ek wil bietjie hoor wat praat julle en hoe voel die atmosfeer. Toe ek net nou gepraat, sien ek altyd julle skaam, dan dink ek, hier sit ouens en dink ek, flip het, ek het geen clue hoeveel eet my beeste elke dag nie. Nou vraag jy vir my, maar ek weet nie. ek het die voorreg groot geword om ons het plaas gehad toe ek klein was. My pa was 'n melkboer, ek 'n dosent op universiteit, hy was 'n professor daar op die pik. So ek het groot geword met die gevoel wat julle nou baie presisie boerdery wat ons gehad. Ons het die beeste in die veld laat doop, laat melkmasjiene aangesit. Ons het daai tyd melkmasjien gekry en dan het ons altyd daai melk so gedrink. En wat is lekkerste as jy daai speen so trek en hy spuit so binne in jou mond in, hy warm melk. Ek is gevra om vandag met julle te kom gesels oor hoe bou jy 'n span. Nou ek wil net eers klaarheid kry, want baie keer as mens iemand voorstel, dan vra hulle 'n CV. Nou wat skryf 'n mens op 'n CV neer? As iemand nou jou gaan voorstel vandag, sê ek wil jou bekendstel hier, kan ek jou CV kry? Wat sit 'n mens op 'n CV? Wat skryf 'n mens daarop? Wie daai antwoord gegee? Jy is 100% reg. Jy skryf al die goeie goed wat jy dink jy in jou lewe gedoen het op daai CV, want die doel van 'n CV is om ander mense te beïndruk. Jy wil daar gaan staan en jy wil hê hulle moet dink maar jy is amazing. Maar die waarheid is niemand ken regtig daai persoon nie. Nou ek dink nie dis regverdig om vandag met julle te praat oor hoe bou mense span as jy nie weet hoe ek dink nie. Want as jy verstaan hoe ek dink, sal jy verstaan hoekom ek sê wat ek sê. Maar as jy nie verstaan hoe ek dink en waar ek vandaan kom nie, en ek sê iets, dan gaan jy altyd waarskynlik 'n antwoord hê want jou wêreld is anders as myne. Ek gaan nie lank spandeer hier op nie. Ek wil net klarigheid kry. Ek kom uit 'n stoere Afrikaanse familie. Ek het op Potchefstroom groot geword, geweldig tradisie vas, kerk toe gegaan van kleins af. Ek het gesien julle het vanoggend begin met skriflesing en gebed. Daar was 'n Bybel. Ek dink is Philip wat daar Philip het jy vanoggend die opening waargeneem. O. Ek het net gesien daar's 'n Philip op die program toe gedog as jy, maar jy was gebid en toe Chris klaar gepraat het, het hy 'n interessante ding gesê. Dit was die voorlaaste ding wat Johan oor gesels het. Maar wat was die laaste ding wat Chris vanoggend gesê het? Wie kan onthou? Hy het gesê, daar's 'n daai trein in die tonnel, kan jy onthou? Jy onthou Chris? Toe sê jy, in plaas van om te kyk na die tonnel, kom ons kyk bietjie na bo. Nou, dit het my deur oopgemaak. So dankie daarvoor. Want wat ek vandag met jou gaan deel, gaan baie meer as oor presisie boerdery. Dit gaan oor die ander kant. Ek het geweet daar's 'n God. Ek het kerk toe gegaan. Ek het geweet van God, ek het hom nie geken nie. Toe ek 11 jaar oud is, my ma na my toe gekom en gesê my ouers gaan skei, sy en my pa skei. Nou, ek het groot geword in 'n boerehuis. Nou in 'n boerehuis is dit kinders word gesien en nie gehoor nie. Jy stou daar in jou gedagtes, maar jy's net altyd soet. Ons het sonder bewus groot geword. Toe my ma vir my sê sy my pa skei, vra ek van nou hoekom? Nou voor ek nou verder aangaan, wil ek net vir jou sê mag niemand van ons doen wat ek groot geword om te doen. Dat as iemand 'n fout maak, dan sê jy jou blik skorlik het jou. Ek judge jou, jou slegte mens. Jy rook skelm. Wanneer ek nou praat, mag jy nie vir een oomblik dink ek het 'n slegte pa of 'n slegte ma nie. Ek het 'n amazing pa en 'n amazing ma. Die feit dat hulle geskei het, maak hulle nie uitsonderlik nie. Dit maak hulle algemeen soos wat baie mense in die lewe is. So skielik was my pa weg en alles wat ek geglo het in my lewe van mense wat ek vertrou het, is weg. Nou ek het geweet daar's 'n God, ek het hom nie geken nie. Ek het vir hom gebid, bring asseblief my pa terug, bring asseblief my pa terug. Ek gehuil,
En daar het geen antwoord gekom nie. My pa het nooit teruggekom. Nou, hoekom ek het vir jy vertel is, dit staan nie op my CV geskryf nie. Maar dis my manier van dink. Dis soos ek in die lewe groot geword. Ek was nuuskierig oor seks, want jy kom op die skool en hoor jy jou spyker die ouens, die girls, jy wonder wie is dit, waar, hoe kry jy dit reg? Ek het nie groot geword daarmee, niemand vir my vertel daarvan, nie so ek was nuuskierig, so toe ek in staat, span speel my persoonlikheid het, toe my persoonlikheid gemaak. Ek was 'n stillerige gemiddelde kind, toe my ouers skei het ek omgedraai en ek het hierdie grapkas geword op skool, wat altyd jokes gemaak het, want ek wou nie dat iemand moet weet wat aangaan nie. En ek het verkeerde vriende gemaak, en so het my pad, lang story kort, ek het verslaaf geword aan pornografie, want toe ek in standaard 8 grafiese film sien, was ek tot in my sokkies toe geskok, kon nie glo mense so walgelik nie. Ek het uitgestap ek in my pel, maar 'n saaitjie was in my kop geplant en ek het gesoek na nog. Nou ek het 9 jaar gestudeer op universiteit, ek was kaptein van die universiteits rugby span, ek het elke in die kerk gesit, weg gedoen het. Ek het elke girl gespyker wat ek kon op universiteit. Ek het gedrink so. Rugby het vir my wonderlike deure oopgemaak. Ek het uiteindelik provinsiaal begin rugby speel en almal gesê, maar jy's Janie Pitter, jy's hierdie amazing ou. Dit was nou vroeë jare toe ons nog Wes-Transvaal was. Hoekom ek dit vir jy vertel is, ek wil hê jy moet verstaan, wanneer ek die deel vandag, waar kom ek vandaan? En dis ek om toe Chris vanoggend gepraat het, toe sit ek daar toe dog ek, kyk, daar so, ek moet maar vertel wat daar gebeur. Want nou, ek, al hierdie goed is precies belangrijk, precies die, ek hoek een clue waarvan Kenneth praat, van hoeveel daar tyd daarvoor nie. Ek het nie tyd om te dink daaraan. Ek en my vrou en my kinders, ons het 'n roetine in ons huis. Ek is baie streng, maar ons het baie pret. Want wanneer daar goeie grens is, is daar groot vryheid. Maar as daar nie grens is, nie, dan nie geen vryheid nie. As jy altyd bekommer is, soos iemand wat golf speel, jy weet nie wat is die reels van golf nie, so jy die hele tyd wonder, jy is jy op regte plek. Jy voel die hele tyd soos 'n jy ken nie die reels nie, so jy het geen terwyl as jy die reels ken, dan weet jy precies waar kan jy, jy het vryheid, jy kan grapjes maak en die goed alles. Dis die. Nou, hoe bou jy een span? Die mense weer by die news. Toe Johan Akkerman my laas jaar bel, net voor die Waratahs wedstryd, toe sê hy vir my, Jannie, sal jy met die news kom werk? Ek sê toe vir hom, want hulle het die Waratahs 9 jaar laas gewen, so hulle was in 'n moeilike plek, hulle het nie gedink, hoe gaan ons nou hierdie span wen, ensovoorts, en ek sê vir hom, is reg, ek sal kom gesels, want ek toe ek by die bulle gewerk het, ons het 'n great tyd gehad, het was baie suksesvol, maar ek het baie geleer, het was nie altyd lekker nie, ek beloof dit vir julle. Toe ek vir hom sê, ek sal kom kyk of ek met hierdie ouens kan werk, maar al gaan nie jou geld mos nie, as ons nie connect met mekaar nie, dan gaan dit nie werk nie, dan moet 'n connectie wees. Nou wat is 'n connectie? Een connectie is, wat noem mens dit? Jy weet, jy kan met iemand communikeer. Jy voel veilig. Dis die eerste voorvereiste van een span. As jy moet weet, ons voel mekaar. Dis soos ek nou hier staan, en as ek nou elkeen van hier toe moet gaan, en ek met jou in die oor kyk, en ek met jou gesig gaan, en ek vir jou sê, yes, ons connect, of nie, ons connect nie. Jy voel dit onmiddellik. Nou, hoe beskryf een mens dit? Hoe meer jy dit doen, hoe meer raak jy seker daarvan. Daar is sekere mense wat jy glad nie meer oor die weg kom nie, hy hou net nie van jou nie. Maar as nie dat hy nie van jou nie, hy hou eindelijk nie van jou spirit. Want daar is, nou, baie mense hou nie van my nie. Want ek het 'n swart en wit spirit, dit beteken reg en verkeerd. So as jy op 'n grys pad wil stap, en jy wil 'n skelm ding met my doen, dan word ek sommer de wetter, weet ek, ek word kwaad. My gees is sommer kwaad, so ek gaan nie met jou kan saamgaan nie. As jy vir my wil sê, hoor, ek kom drink vanaand saam met my, ek wil graag bykie dronk word. Weet, ek drink bier en ek drink my whisky en ek is nie teen drank nie. Maar as jy my wil dronk sien, dan verloor jy my heeltemal. Want dit is nie waar ek gaan nie, ek het te veel daarmee te doen gekry. So toe Johan vir my sê, sê ek vir my, yes, dis reg, ek sal met jou kom werk, met die span kom werk, kom ons kyk of het werk. En ek kan onthou die eerste dag wat ek daar ingaan,
Toe sit Warren Whiteley en Elton Jantjies en Lionel Mapo en Jaco Kreel en Roan Kombrink. Die leiers van die span sit heel voor. En ek kon sien die jongste ouetjie sit heel agter. Nou dit het my dadelik beïndruk dat die leiers sit die heel voor teen jou. En hulle honger en vra wat hulle gevra het was intens. En die eerste ding wat ek vir hulle gevra het daai eerste dag en ek doel nou hier met 'n doel. Sê nou ek gaan na jou plaas toe. En ek vra vir jou werkers daar. Wie se plaas is hierdie? Wat gaan hulle sê? Dis die vraag. Wie se plaas is hierdie? Wat gaan hulle sê? Dink mooi daaraan. Want die eerste dag toe ek daar kom, sê ek vir hulle, goed, wie is die goue leeu's? En hulle sê toe, nee, maar ons is die goue leeu's, joh. Ek sê, wie is ons? Nee, is allemaal van ons, is ons wat hier sit. Ek sê, wie is ons? Nee, oom Jannie, dis allemaal. Nou kyk hulle my snaaks aan, want ek hou aan, wie is ons? Ek sê, wie is die leeu's? Nee, ons is dit. Nou sê ek, wie is die ons? Want daar bestaan nie iets soos ons nie. Die vraag is, wie is ons? En uiteindelik steek Warren sy hand op en hy sê, oom Jannie, ek is ons. Ek is ons. Ek sê vir Warren, jy is 100% reg. So wie is die goue leeu's? En hy sê toe, ek is die goue leeu's. En die ander ouens sit daar skielik drop die penny vir hulle. En hulle besef maar, as ek nie persoonlikheid verantwoordelikheid vat nie, wie is dit? Ek sê toe vir hulle, so wie is die goue leeu's? Nee, ek is die goue leeu's, jong. Ek sê toe vir hulle nou, wie is verantwoordelik om skoon te maak? Wie is verantwoordelik? Ek. Wie is verantwoordelik om te tackle? Ek. Nou kom ons gaan terug na jou plaas toe. As ek jou werkers daar op jou plaas vra, wie se plaas is hierdie? Wie van julle werkers gaan so deel wees van 'n span dat hy gaan sê, hierdie is my plaas. Hierdie is my plaas. Want ek kyk na hierdie plaas, ek kyk na die beeste, ek kyk na die plek. Want as jy vir iemand werk, dan doen jy gewoonlik net genoeg, so dat hy jou nie fire nie. En hy betaal jou ook net genoeg, dat jy nie loop nie. En ongelukkig is dit die realiteit van baie mense se lewens. Is 'n verloor-verloor situasie. Ek betaal jou net genoeg, so dat jy nie waai nie. So daai ou sê, hy jou moet, ek sal ook maar net genoeg werk, so dat jy my nie fire nie. So is die hele tyd hierdie bekleierij. Daai tema van daai week was net een gedagte. Wie is verantwoordelik vir hierdie plek? Wie is die leeu's? En die speler het gesê ek. Ek is die leeu's. En ek gaan nie vandag 'n lang gesprek rondom al die beginsels hê nie. Maar dis een beginsel wat ek vir jou wil vra is. Is daar persoonlike verantwoordelikheid by jou mense of is jy die polisieman wat elke ou uittrap elke keer? Wat moet kyk daarna? Want as jy moet oor 'n man se skouer kyk en jy moet hom heeltyd uittrap en ek weet hoe's boere. Ek weet hoe's boere. Ek meen ek was self groot geword in 'n boerehuis. Ons het altyd suidwes toe gegaan en daar gaan jag. Nou daar is boere. Daai boere is bemoord. Daai oomstoffel by ons gaan jag het altyd. Hy het geen respek. Almal was vir hom so bang soos vir die dood self. En dis hoe hy geregeer het op sy plaas. Met vrees. Maar daai tyd is verby. Dit is nie suksesvolle spanbestuur nie. Want 'n span is so sterk soos die swakste skakel. 'n Ketting is so sterk soos die swakste skakel. En as daar een swak ou op jou plaas is, dan is jou plaas so swak soos daai ou. Nie so sterk soos jy wat 'n movie se sterk skakel is. En ons werk moet wees, as 'n gesegde wat sê ons bou nie besighede nie. Ons bou mense. Want 'n besigheid bestaan uit mense. En 'n besigheid kan net gee wie die mense is. So as jy jou mense bou, dan gaan daai bou van die mense gaan 'n beter produseerende ding gee. Maar as jy nie jou mense bou nie, dan kan nou wat doen ons nou in 'n jaar en 'n half? Eenvoudig een ding. Ek het vir daai spelers geleer om persoonlik verantwoordelikheid te vat. Dis al. Nou wat is persoonlik verantwoordelikheid? En ek wil hierdie gedagte met u deel. Want ek weet meeste van ons is Christene wat hier sit. Nou Christenskap is vir ons
amper 'n ding van, Herre, ek wil nie daaroor praat nie, maar ek gaan kerk toe. My predikant praat daaroor, en as hy langer as 'n uur preek, dan is ek klaar moerig, dan gaan ek kom op die kerkraadsvergadering aanvaar, dan gaan ons praat daaroor, want dis soos ek groot geword het. So ek is 'n Christen, maar moenie vir my, ek loop nie met die Bybel onder die hand rond. Nou wil ek vir jou beginsel verduidelik, wat, wanneer jy dit verstaan, en miskien van jy dit gaan toepas, wil ek vir jy sê, alles in jou lewe gaan verander. Alles in jou lewe gaan verander, jou hele plaas gaan verander. 20 jaar gelede, dit was in 1996, was ek 'n jaar en 'n half getroud. Ek was op pad om te skei. Ek was verslaaf aan pornografie. Ek het geen kinders gehad nie. My grootste kommer was my gebrek aan geld. Ek het 9 jaar studeer, ek sit met 4 graad, ek sit sonder werk. Ek het geen verhouding met my ouers gehad. Toe nooi ons vriende ons om te gaan luister na 'n spreker. En die spreker was 'n swart man wat na Suid-Afrika toe gekom het. So onmiddellik het ek gesê, maar ek wil nie gaan nie. Hoekom wil ek? Ek wil nie by 'n ander man leer. Maar die groot waarheid was, die kaartjie is R80 gewees. En ek het nie R80 gehad vir die kaartjie nie. En ek en my vrou was op so 'n slegte plek, dat ons, ek wou nie saam met haar iets gaan doen het nie. Maar vriende betaal toe vir ons. En hulle kom laai ons toe op, en ons gaan toe saam na, met hulle. En ek kan onthou, het was hier in die Dome in Johannesburg. En ons sit daar, 4000 mense daar saam, en daai man begin praat. Maar toe daai man begin praat, toe hoor ek autoriteit wat ek in my lewe nog nie gehoor het nie. Nou, autoriteit is 'n gees. Dis nie wat jy dink van my, dis nie hoeveel geld wat ek in die bank het, dis nie hoe groot my spier is, dis nie autoriteit nie. Autoriteit is 'n spirit wat jy dra, is 'n gees wat jy dra. Toe daai ou begin praat, toe sit ek op die voorpunt van my stoel, want ek het so gesien nie. En ek hoor hulle betaal om toe 80, as 20 jaar terug, vir 3 praatjies daai naweek. En sy dagboek was 4 jaar vooruit vol geboek. En ek dog toe, wie is hierdie ou? En hy bespreek toe met ons 'n paar beginsels. Nou, beginsels is wette. 'N Wet is so swaartekrag. Swaartekrag is 'n wet. Hy bestaan sonder dat jy hom kan sien. Niemand van ons sien swaartekrag nie. Maar swaartekrag is hier teenwoordig. As ek hierdie naam los, daar val hy. Swaartekrag is hier aan die werk. Hy is oral in die werk. Ons sien hom nie. Nou, die woord van die Here sê vir ons, dit gaan met julle swaar, want julle het 'n gebrek aan kennis. My volk gaan ten gronde, weens gebrek aan kennis. Julle ken nie my wette, julle ken nie my beginsels nie. En hy bespreek toe met ons een beginsel daai naweek, wat my hele lewe verander. Hy vat ons na Spreuke 18 vers 21 toe, en hy sê daar, lees daar. Nou daar staan, in die mag van jou tong is lewe en dood. Hy stop toe daar, hy sê, ons almal hier gelees, wat is die werk van die tong? Die werk van die tong is nie proe nie. Is deel van sy werk. Die groot werk van die tong is om te praat. My seun vra vir my pa, eendag, pa, as iemand my tong uitsny, sal ek kan praat. Ek sê vir hom, nee, daar is geen manier dat jy gaan praat nie. Jy kan klanke maak, maar nie praat nie. Die tong se werk is om klanke te vorm om te praat. Nou daar staan, in die mag van jou praat, is lewe en dood. En elkeen wat praat, sal die vrugte eet van elke woord wat jy sê. Elke woord wat jy sê, is die saad van jou toekoms. Elke woord wat jy sê, is die saad van jou toekoms, want daar staan vir lewe of vir dood. Nou, ek gaan nou hierdie vir jy vertel, want dit is ongelukkig deel van wat ek moes hoor. Iemand vertel enige grapje, hy sê, wat is die maand wat die boere die minste... Wat 'n maand is die maand wat die boere die minste kla? Want wat het boere geword? Boere is ouens wat? La. Hoekom? En het hy die minste dag? Dis die grappie wat, luister, dis die grappie wat gemaak word oor dit waarmee elkeen van julle, julle lewe vul elk. En ek sê, aanstoot te gee nie, ek beloof dit. Maar dit is die grappie wat gemaak word van die boer. Wat is die maand wat hy die minste kla? Februarie, want hy die minste dag.
Nou dit is nie vir my aangenaam nie. Want wat is die taal wat ons gebruik? Is ons nie dalk besig om dood te spreek oor dit wat ons besig is om te doen? Sonder dat ons bewus is daarvan, ons dink maar ons is net realisties. Ons is net realisties. En ek skryf daar op my papier net nou, wat leef jy? Leef jy realisties of leef jy in geloof? Want die twee pas nie by mekaar nie. En ek skryf daaronder, my geloof is my realiteit. My geloof is my realiteit. En ek wil dit vir jy demonstreer. 20 jaar terug, sê die man vir ons, hy vraag die vraag, is jy? Who are you? Nou my antwoord was nie positief nie. Ek was op 'n baie slegte plek. Ek het gewonder of God regtig bestaan. En dit is 'n flou verskoning is vir mense om armsalig te wees. 20 jaar terug vraag hy vir ons, wie is jy? En ek sit so en dink, ek kry so koud, want ek het geen verhouding met my ouers nie, ek te skry, geen geld in die bank, nêrens geld nie, ek het nie kinders gehad nie, my grootste kommer was my toekoms, ek het nie werk gehad nie. Ek het gesoek vir werk, ek het nie werk gehad. En hy sê vir ons, don't worry, for those of you who are serious about your future, I challenge you to go home and write your future on a piece of paper. So skryf jou toekoms op 'n stukkie papier, as enig iets moontlik is. Nou, geen beperking. En ek en my vrou het huis toe gegaan en ons het daar gaan sit. Nou ons was nie op 'n goeie plek nie, maar ons het gesê, kom ons traai hierdie oefening. En ons het gaan dink, soek ek in my lewe? Want ek sit net uit dag, wat soek allemaal? Wat waarna is allemaal op jaag? Wat soek jy? Wat soek jy in jou lewe? Waarom werk jy jou alie af? Waarom nog meer beeste? Waarom presies boerdery? Waarom wil jy meer geld maak? Gisteroggend sit ek in my familie, nou dis deel van ons routine, ons staan 5 elke oggend, 5:30 sit ons saam in kuier. Nou ek bly in die middel van die stad op 'n plaas. Geen huise voor my nie, ek het 'n dam voor my huis, waarna ek 'n bas vang, die foefie sluit bo oor die dam, ek kyk so uit oor Irenische navorsingsplaas, so die beeste loop daar, hulle plant en hulle ploeg, alles. Geen huise, en dan sien ek die son so opkom. Nou dis waar ons elke oggend sit. En ek sê vir my kinders, verstaan julle wat ons nou hier het? Sit ons. Nou, hy is 15 jaar oud. Die dogter sit as my vrou se been en sy sit hier langs. Ons sit met koffie in die hand. Ek sê vir hulle, verstaan julle wat nou op hierdie oomblik gebeur? Almal in die lewe jaag om dit te kry. Hierdie oomblik. Hier het ons dit. Hier het ons dit. Ons vrede, ons het liefde, ons het unity, ons het kos, ons het klere, ons het huis. Hier het ons waarna almal jaag. Ons het dit op hierdie oomblik. My vraag is, waarna soek ons? Waarvoor meer? Waarvoor harder? Waarvoor, as ons nie emosies het, waar ons nie liefde kan gee en joy kan hê in die oomblik nie. En 20 jaar terug het ek my toekoms gaan neerskryf. Nou 20 jaar terug het ek die beginsel begin toepas. En dis die uitdaging wat ek jou van gee vandag. Ek wil hê, jy moet my vra, Jannie, wie is jy? Nou die antwoord wat ek nou vir jou gaan gee, antwoord vir ons gesê, sê dit net elke dag, en die mag van jou tong is lewe en dood. Dit wat jy sê, is die saad van jou toekoms. Jy is allemaal boere, weet jy is elk boere, maar jy ken ook saai, so as jy vandag saai, daai saad gaan iewers op, val het, hy kom nie dadelijk môre op nie, op wanneer dit sy tyd is. Maar as jy nie plant nie, daar geen saad in die grond, dan kom daar nooit 'n oes in nie. Nou, baie keer moet 'n mens plant, is bang, wat gaan plant het, toe niemand gesê het, hy kan plant nie. Hy het gesê, hy het gesê, jy is man, plant nie nou nie. En hy het gesê, in my faith, I will plant nou. Want God sal voorsien, wanneer hy reg.
Nou ek gaan nou vir julle sê wat ek 20 jaar gelede begin plant het. Toe niks so was nie. En jy moet nou hoor, dit wat ek nou vir julle sê, het ek 20 jaar gelede neergeskryf op 'n stukkie net so. Jy mes af vra. Nou. Ons is Janie Pitter. Ek is 'n kind van die koning van hierdie heelal. Ek sit op sy skoot elke dag. Ek hoor sy stem helder en duidelik en ek is gehoorsaam as hy praat. Daarom gaan dit so goed met my. Getroud met die mees amazingste vrou wat ek in my lewe kan wens om te hê. Sy is my maat, my lover en my vriendin. En saam is ons 'n wenspan. Ons is die ouers van die grootste kinders wat ons grootmaak om wenners van die lewe te wees. En deur die God se lig helder skyn. Ons huis is 'n huis vol liefde en pret. Ek het die beste ouers wat enige kind voor kan wens. Ek eer en respekteer hulle, daarom sal ek 'n lang lewe hê en sal dit my goed gaan in die land wat die Here my gee. Ons is finansiëel vry. Ons beker loop oor, ons het meer as wat ons kan gebruik, want God is ons bron. Hy voorsien vir ons meer as genoeg vir elke dag. Ek is in 'n fisieke toestand soos min ander, want ek kan oefen soos min ander mense kan. Want die dissipline van oefen is 'n dissipline wat ek toepas in elke aspek van my lewe. Ek is altyd betyds. Ek sal altyd verder gaan as jy gedink het ek kan, ek sal jou altyd verras. Wanneer die druk op sy hoogste is, is ek op my beste. Wanneer ander kop verloor, is ek die een wat koelkop bly. Ek is die outeur van verskeie topverkoperboeke wat mense se lewens radikaal raak en deure oopmaak na sale en stadions volgepak met mense wat kom te luister wanneer ek praat. Ek is die top mental coach in die wêreld en atlete en spanne stroom na my om met my te werk, want wanneer jy klaar is by my, is jy nooit weer dieselfde en jy's altyd beter. Ek weet elke vraag het 'n antwoord, elke uitdaging 'n oplossing. Ek weet dat alles wat met my gebeur, vir my gebeur. Daarom is ek opgewonde oor elke ding. My naam is Janie Pitter, ek is gebore as 'n kampioen, so sal ek hierdie dag leef. Dis wie ek is. Nou dit het ek jaar gelede neergeskryf. Ek gesê, Herre, want daai ou het gepraat, hy gesê, ek weet nie met wie ek praat nie. Hy het gesê, maybe I'm speaking to the next best-selling author, and even you don't know it. Het hy gesê. En ek het daar gesit, my binneste het so gemaak en gesê, sê nou dis ek. Sê nou ek is die ou van wie jy praat. En dis hoekom ek het gaan neerskryf het. Ek het gaan neerskryf, ek is die outeur van verskeie topverkoperboeke wat mense se lewens radikaal raak. Ek het 6 jaar gevat voor ek my eerste boek kon uitgee. Want ek het nie geweet hoe nie. Nou skryf ek en ek vat die ding en hulle stuur hom terug, sê nee, shit, hierdie ding is nie lekker nie. Dan is ek teleurgestel, dan gaan ek huis toe en salk ek weer vir 6 maande. Dan sê iemand, waar is die boek wat jy geskryf het, Janie? En so ek aangehou. En soos wat Johan gesê het, my 6de boek het nou 2 weke terug uitgekom. My vorige boek het die top prys gewen in as die top boek in die land oor kinderopvoeding en jeug. Hierdie boek wat nou uitgekom het, julle gaan hom sien. Julle gaan sien wat gaan gebeur. Nou wil ek jy vra, wat is jou woorde oor jou boerdery? Wat is jou woorde oor jou plaas? Wat hoor jou werkers elke dag? As ek jou vra, hoe gaan dit met die boerdery? Dan sê jy, shit, mag het buk onder die genade. Ek wil vir julle sê, daar is bitter min boere, wat as ek jou vra hoe gaan het, jy vir my sê, Jannie, ek leef my droom. Dis absoluut amazing. Elke dag een reuse vreugde. Ek gee nie om van jou realiteit nie. Want realiteit het niks uit te waai met geloof nie. Geloof is wat God soek. Dis wat die wêreld vra. Wie van julle het die guts om in julle mond geloof te spreek in plaas van realiteit? Precies wat Agnes Bak in sy lewe gaan getuig. Ons praat soveel stront, ekskuus dat ek die woord sê. Ons geloof heeltemal in sy maai en by die agterdeur uit. Ons het nie kans daarvoor. Want ons sê heeltyd wat ons sien. Heeltyd wat ons sien. Kom ek verduidelik hier. Sien maar my seun en my dogter beklei. Wat nooit gebeur nie, want in my huis het ons daai ding gesetel. My seun en my dogter is beste maats. Dit kan ek vir julle waarborg. Hulle is beste maats. Ons huis het ons net amazing friend van Joy. 15, my dogter is 12. Ons is net van
ons huis, altyd. Ons is 'n span in ons huis. Ek kan niks anders sê. Beteken dit op 'n klein hoe het jy nie, dit, hulle begryp het. Kan dit nie sê. Want dis die realiteit, wat ek weier om te aanvaar. Daarom spreek ek en amazing ding van my lewe is, geloof word my realiteit. By die goue leeu's, sommige is vir om julle jaloers te maak, die wat nie goue leeu's is nie. Tweede jaar, sê ek vir hulle, hierdie beginsel is al manier hoe ek saam met julle kan werk. Ons spreek net geloof. Sê ek vir hulle, wat se span wil julle wees? Ons besluit nou, dan begin ons. Dis 'n jaar af terug. Sessie, stel hierdie ding saam. Dis die goue roos. En van toe af elke oggend begin ons met die confession. So elke dan staan een speler op en hy vat sy kaartjie, want elke ou speler het 'n kaartjie gekry en hy lees net hierdie konfes. Dis al. Goue leeu's. Staan hy speler op. Jaco Kriel was altyd heel eerste in hierdie. Heel ja, hy was al die hele tyd. Dit is sê. Nou, die goue leeu's. Dis wat ons verlede jaar begin sê het. En julle kan nou in julle koppe aftik wat ek nou sê. Ons is 'n benspan. Ons weet waar ons krag vandaan kom, daarom is vrees en twyfel nooit deel van ons. Ons word gerespekteer deur ander spanne, want ons bring die beste uit ander uit. Ons is 'n kopteer vir ander spanne, want hulle het geen idee hoe om teen ons te speel nie. Ons speel met passie, waag en genot, en ons doen dit met oorgawe. Ons verwelkom druk, want onder druk is ons op ons beste. Ons ondersteuners is amazing en fantasties en hulle staan by ons deur dik en dun. Ons is die goue leeu's, ons is God se span. Dis wat hulle laas jaar begin spreek. Elke dag. Dis speel, dis wat ons dink, dis wie ons glo is. Onderstel elkeen van julle wat hier sit, of misschien een van julle wat hier sit, sê, ek gaan my plan vandag ek gaan skryf, wie plaas het ek, hoe dit het ek, en elke oggend sal voor my staan, en ek gaan vir hulle sê, kom ek vertel vir julle, wat is hierdie plaas, hierdie plaas is geseend, elke dag, allemaal van ons hier, is een elkeen van ons vir het bevat verantwoordelikheid, nou ek gee nie om op een ou bos een dag laat vrek of it happen, staan maar ek kan dit nie verander wat ek oor my plaas spreek oor 'n realiteit wat plaasvind ons plaas in sy maai ek spreek oor my kinders dat hulle beste maas is dat word hulle somebody for who he is and he will remind that treat someone he can be, he will become them. Challenge. Want die gemakkelijkste ding is om iemand te hanteer soos hy is. Ek hanteer om my geloof op te doen, is die anders. Wat bykie meer gaan. Julle al die dag. Dit is wat jy kan bou, as jy jou eie mond in toon begin bring met. En jy sê vir jou werkers op hierdie plaas, praat ons net lewe. Jy sê op praat ons net lewe. Op hierdie plek is alles goed. Die guns van die Here is oor ons. As iemand vir jou vra, boer jy? Ek is besig met my droom, dis amazing. Dis kerkdroog, maar is nog steeds amazing, want ek leef my droom. En jy sal verbaas wees wat God gaan doen met jou geloof. So ek kan vandag praat, ek kan nie praat oor presies. Dit is kennis van vandag. Ek kan vandag met julle praat oor geloof.
onmoontlik om God te behaag. Nie gedoen nodig. Jy gaan elke dag sit en bekommerd wees oor al die goed, jou gesin gaan uit mekaar uitval, jy gaan geld af, jy gaan nooit toe gee. Jy gaan die oomblik hê, jy gaan dit nie. Jy gaan verby gaan, en jy gaan wonder wat het ek gemaak met my lewe. Ek kan besluit vandag, kom ek vat elke oomblik hier vas, is ek nie besig om my droom te leef nie. Kom ek my kinders by mekaar, ek meen hierdie droom, ek wil net drijf. Hierdie boer met sy plaas verkoop, nou vat my geboer, hy is nou moeg, en hy kry die agent, hy sê vir die agent, kom, besit hierdie plaas vir my, kyk, ek vat hierdie plaas, besit hierdie plaas vir my in die mark, en die agent kyk hierdie plaas, en hy reis saam met die boer, hy skryf vir sy besit vir die plaas, en hy geef die boer ook een boekie, so die boer kan sien, wat hy, en die boer maak die boekie op, so op, en hy skryf, een prachtige droomplaas, riviere, damme, stalle, een huis, wat bietjie werk vat, dan is dit een paleis. Die mooiste sonsopkoms, die mooiste sonsopkoms, paleie, en die boer kyk so en hy sê, asjeblief haal die plaas vir my in die markt, ek wil nie verloor hierdie ding wat ek het. Kijk hier, ek is so gewoond aan wat ons het. Rijkdom is nie geld. Dit is my leer om tussen die rijkdom te doen. En al wat jy hoef te sê, is rek, Jan, jy staan tussen die rijkste mense. Want ek hier is. Elkeen van julle kan uit van jou plaas net nie. My tyd is op.